God waarsku almal vandag wat na my luister, weer eens, hy's te mooi oor die ongepaste deelname aan nagmaal. Ek sien julle nou, is hoeveel mense wat nagmaal gebruik, maand in 'n maand uit, en wat ook al, daar word nie sondebelydenis gedoen, daar word nie bevryding gedoen nie. Luister, ondersoek jou hart, dis wat hierdie skrif sê, ek gaan dit nou vir julle lees. Ons kerke, ons gemeentes maak ons eie mense dood. Hoor wat ek vandag sê, dit klink hard. Dit klink so ongevoelloos. Luister wat hierdie skrif sê wat ek nou glo. Ons kerke, ons gemeentes maak ons eie mense dood. Ondersoek jou hart. Dis wat die woord van God ons leer. Ek lees dit vir julle 1 Korintiërs 11 vers 28 tot 31. Ek is amper klaar. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Luister nou mooi. Daarom is daar baie swakkes en siekes onder julle en sterf daar baie van julle. Dis Christene wat Paulus hiervan praat. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel van God gekom het of oor die oordeel gekom het nie. Jy sien my liewe broer, suster, jy moet verstaan waaroor die Bybel gaan. Jy kan nie net ons glo in Jesus Christus, drink nagmaal, eet nagmaal. Daai bloed het gevloei tot wat? Vergewing van sondes. Wat 'n sonde is? Wys vir my. Ek bedoel, as 'n ou iemand doodgeskiet het in die apartheidoorlog, moet hy na jou toe kan kom. En hy moet kan sê, weet jy wat, die woord sê ek mag nie moord pleeg. Weet jy wat, ek bely daai sonde voor die Here, want die woord sê jy mag nie moord pleeg. Ek is jammer daaroor. Here, ek pleit in Jesus Christus, ek is jammer, ek het mense doodgemaak, of ek het 'n aborsie gehad, of ek het iemand vermoor in die plakkerskamp, of die Kaapse vlakte, in 'n dorp of 'n stad, op 'n plaas. Here, ek is jammer daaroor. Dat is daar genade, want die woord sê enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Die woord sê daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Maar as jy daai sonde bely in vlees, en elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Toe jy daai sonde doen, dis 'n sonde wat tot die dood toe gelei het. In die ou Bybelse tyd voor Jesus Christus kom het, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig het, hulle jou dood gegooi met klippe. Dis 'n sonde wat tot die dood lei. Dis een van die 35 sondes. Toe jy dit doen, toe maak jy siel en gees 'n deurloop vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar om deel van jou liggaam te word, siel en gees. En dit wat daai sonde moet bely word, en as jy dit klaar bely, die Here vergewe jou, maar jy moet bevry ontvang, want jy moet siel en gees verlos word van die reg wat daai boosheid in jou lewe. Dan sê die Here, as ons dit alles klaar gedoen, die Heilige Gees maak jou vry in gebed. Dan bid ons vir die Here, hy maak jou verlos en vry. Dan sê die Here vir jou, gaan uit en sondig nie meer nie. Dit is so verskriklik belangrik. En dis hoekom, luister baie mooi. Baie mooi. Dat daarom is daar baie swakkes en siekes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg geondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Baie belangrik. Ek sê nie jy gaan die hemel toe nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, jy gaan 'n verskriklike moeilike pad stap, omdat Satan reg in jou lewe en jou siel en gees is jy totaal en al in die mag van duisternis, in die ketting van Satan vasgedraai. En omdat jy vleeslik kyk en nie deur God se oë kyk, jy dit nie verstaan die geestelike aspek nie, verstaan jy nie hoekom al hierdie moorde en verkrachtings en diefstal en verdrukking en al hierdie land lyk soos dit lyk nie, want jy verstaan nie, want jy kyk alles in vlees, jy verstaan nie goed nie in gees nie. En dit is waar die stem van God inkom. Dis die verskil tussen hemelse wysheid en aardse wysheid. Verstaan jy, wêreldse wysheid en hemelse, dis twee verskillende dinge. En daar's 'n verskil om na God te luister. En dis hoekom ek vir jou sê, dis waar 'n kritieke fout in die kant van ons kerke gemaak word, met alle respek. Nou die gevolgtrekking, die wettige gebooie sal altyd daar wees om vir ons te leer wat sonde is. Jesus het vir ons die genade tafel toegebring. Jy moet bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. En dit moet jy bewys met daar wat by jou bekering pas. Jy kan nie volhard in sonde. God haat sonde. Jy sal nooit vir God met sonde behaag nie. Deur jou sondes te bely, sal jy genade van God ontvang. Bevryding is kritiek en baie belangrik. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Jy moet verlos en vrygemaak word van die geestelike kettinge en bindings wat Satan oor jou lewe het. Dit is ook hoekom onderskeiding van gees een van die 9 gawes van die Gees is, van die Heilige Gees is in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Petrus bevestig aan die lesers dat daar dinge in Paulus se briewe is. Dit is nou Petrus wat praat oor Paulus se briewe. Petrus bevestig aan die lesers dat daar dinge in Paulus se briewe is wat moeilik is om te verstaan.
Oningeligte en onstandvastige mense gee daaraan 'n verkeerde uitleg. Ons sien dit in die kerk, ons sien hoe mense mislei word. Die geloof in Jesus Christus maak jou los van die bose gevangenskap wat die sonde bring. Bekering is kritiek en baie belangrik. Die uiteinde van die sonde is die dood. God red mense sonder dat hulle dit verdien. Dis onverdiende guns. Mense wat in sonde gesterf het of wat in sondes volhard het, verdien die dood deur hulle opstandigheid, ongehoorsaamheid en disrespek teenoor die Here en sy woord. Maar deur Jesus se oorwinning aan die kruis kom eis die Vader op wat aan hom behoort. Sy genade is onbeskryflik groot. God het deur Jesus se oorwinning aan die kruis genade gebring vir elkeen wat daarna soek en hom aanneem as verlosser en saligmaker van hulle lewe. Hy is immers die skepper van hemel en aarde. Al wat jy hoef te doen is om te bekeer en te glo in Jesus Christus. God sal die res doen. Onverdiende guns, seën en genade kan net van Jesus Christus ontvang word en geen ander geloof, my liewe broer en suster, net in Jesus. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Van geen ander valse gode nie. Jesus is genade. Jesus se genade is ook glad nie 'n lisensie om in sondes te volhard, nie baie belangrik of in sondes voort te leef nie. Vir God gaan alles oor gehoorsaamheid.